Goeiedag, liewe vriende. My naam is Koos Adendorf. Ek is verbonde aan die AP Akademie, daar waar ons predikante oplei. Ek is verantwoordelik vir die departement Ou Testament. Die akademie reël so van tyd tot tyd toere na Israel om ons studente bloot te stel aan die Bybelland. In 2019 het ons so 'n toer onderneem na Egipte en Israel. En ek het besluit om 'n reeks video's te maak met PowerPoint aanbiedings van foto's en inligting oor hierdie Bybellande. Ek sê altyd, daar is geen audiovisuele hulpmiddel wat so effektief is soos 'n besoek aan hierdie Bybellande nie. Daar sien jy die omgewing waar die gebeurtenisse in die Bybel hulle afgespeel het. Jy hoor die klanke en jy sien die kleure en jy ruik die geure van die land en dit laat jou die Bybelse geskiedenis sommer in 'n nuwe perspektief sien. Ek hoop dat hierdie reeks video's ook sal bydra om jou te help om die Bybel beter te verstaan. En miskien, wie weet, prikkel dit jou om self die Bybellande te gaan besoek. Kom ons spring sommer dan dadelik weg. Ons het in die beplanning van ons toer besluit om so naastenby die roete te volg wat Israel uit Egipte na Israel geneem het. Ons het dus ons toer begin in Egipte. Hier is 'n foto van die toergeselskap met professor Johan Bosman, wat die toerleier vir by hierdie geleentheid was en die hele toer vir ons beplan het, saam met al die ander toerlede. Ons het gevlieg uit Johannesburg en geland in Kaïro, om vandaar dan die land Egipte te verken. Egipte se naam in Hebreëus is Mitzrayim. Ons vind die naam byvoorbeeld in Genesis 10 in die tabel van die volke wat voortgekom het uit Sem, Gam en Jafet. In Grieks is die naam vertaal as Aiguptos. En die oomblik as 'n mens Aiguptos sê, dan hoor jy die woord Egipte. Dis dan ook waar die naam Egipte vandaan kom. Wanneer ons na die land Egipte kyk, dan sien ons dat dit hoofsaaklik 'n droë woestynland is. En in die middel van die land vloei die Nylrivier, wat sy oorsprong het hier in die hooglande van Afrika. Slegs langs die Nylrivier is daar lewe. Jaarliks het die Nylrivier sy walle oorstroom wanneer die rivier afgekom het. En dit het boerderybedrywighede langs die Nylrivier moontlik gemaak. Slegs 3% van Egipte is bewerkbare grond. In latere jare is die groot dam gebou in die Nylrivier, die Aswandam, wat die Nyl opgedam het en dus gekeer het dat daar hierdie jaarlikse oorstromings kom. Die res van Egipte is woestyn, dorre woestyn, baie warm, baie droog. Die bevolking van Egipte is so 95 miljoen, waarvan 25 miljoen in Kaïro bly, die hoofstad. En in Kaïro sien 'n mens baie luukse geboue, reg langs geboue wat lyk asof hulle gesloop behoort te word. Bouvallige plekke. Die verkeer in Kaïro is 'n nagmerrie. Ek is dankbaar, ek hoef nie daar te bestuur nie. Wanneer ons daar is, dan is dit gewoonlik iemand
van die land wat die bus bestuur. Die bevolking word godsdienstig in 2 groepe ingedeel. Die grootste deel van die bevolking is natuurlik moslems, 87%, en 13% is Christene. Nou dit was nie altyd so nie. Tot hier in die 6de eeu na Christus was Egipte eintlik 'n Christenland. Meerderheid van die Egiptenare toe was Christene, en toe het die moslems natuurlik met hulle goue eeu gekom, waar hulle as het ware die wêreld oorgeneem het, en so het hulle 'n greep gekry op Egipte, en sedertdien het Egipte se godsdienstige samestelling verander, en is die Christene nou in die minderheid. Die Christene word omring deur moslems. Tydens 'n vorige besoek aan Egipte toe ons die vervolgde kerk besoek het, het ons onder andere oorgebly in 'n moskee, in 'n klooster van die Koptiese kerk, en op die dak van die kerk het ons gaan staan en uitgekyk oor die gebied rondom, en ons sien die minarette van die moskees rondom die kerk. Hierdie is maar 'n deel daarvan. Reg rondom 360 grade is daar moskees, en ons weet hulle het hulle gebedsgeleenthede, en dit oordonder nogal die hele toneel as al die moskees aan die gang spring en hulle gebede uiter. Die Christene se kerklike verspreiding lyk so. Die grootste gros van die Christene behoort aan die Koptiese kerk. Nou die Koptiese kerk is deel van die ortodokse kerkgroep. 30% van die Christene behoort aan die evangeliese kerke. Die Koptiese kerk is baie oud, dit dateer uit die tyd voordat die moslems Egipte ingeneem het. Van Kaïro het ons gevlieg na Luxor. Luxor wat hier so in die middel van die land omtrent lê. En daar het ons 'n paar interessante plekke besoek, waarna ons teruggevlieg het na Kaïro. Luxor kom van 'n Arabiese woord wat die paleise beteken. In die Bybelse tyd het dit as No bekend gestaan, en ons lees byvoorbeeld in Jeremia 46 vers 25, dat die Here besoeking doen oor Amon van No. Nou Amon was natuurlik die god van die stad. Ook Nahum in hoofstuk 3 vers 8 verwys na No Amon, No van Amon dus. Jesegiel 30 vers 14 tot 16 verwys bloot daarna as No. Die Grieke het dit later Thebes genoem. Luxor was vir amper 1000 jaar lank die hoofstad van antieke Egipte, vanaf ongeveer 1991 voor Christus tot 1077 voor Christus. Die modderhuise van antieke Luxor het vergaan, maar die tempels van steen het bly staan. Ons eerste besoek in Luxor was by 'n mummie museum. Nou as 'n mens iets van Egipte wil verstaan, moet jy die hele proses van mummifisering verstaan. En ek het op die internet gesoek na 'n video wat 'n mens 'n bietjie meer inligting daaroor gee, en ek wil dit nou eers vir julle speel. Free School 101. Although most famously associated with ancient Egypt, mummies have actually been made in many places around the world throughout history, both intentionally and accidentally.
The Egyptians, however, refined the mummification process into a highly effective method of drying and preserving the body after death. Some mummies were so well preserved that even thousands of years later we can get a good idea of how the person looked in life. The earliest Egyptian mummies were likely produced by accident, as bodies were buried in pits of desert sand and dehydrated naturally in the arid climate. Evidence for intentional mummification has been found as far back as 5,600 years ago, although it appears that the Egyptians did not achieve true mummification until about 2600 BC. The practice of mummification continued for over 2,000 years, extending into the period following Rome's conquest of Egypt. Although lower quality mummification would have been available for poorer Egyptians, pharaohs would have received the very best preparation for the afterlife. This process of mummification took about 70 days and served two major functions: dehydrating the body and protecting against pests. First, the internal organs would be removed, beginning with the brain. A rod, or hooked tool, was used to break up and remove the gray matter, although sources disagree whether the tool was inserted through the nostrils or the cranium. This procedure was delicate, and the embalmers had to take care not to damage the face. Once complete, the inside of the skull would be rinsed, and sometimes filled with linen or tree resin and fragrances to protect against odor and decay. Next, the abdomen would be sliced open and the internal organs removed. Unlike the brain, which was discarded, the heart would be left in place, because the ancient Egyptians believed that the heart was the center of a person's being and the source of human wisdom. The stomach, liver, lungs, and intestines would be treated, and either placed in canopic jars to be buried with the body or wrapped and replaced inside the abdomen. Then it was time to dry things out. The body was packed and covered with natron, a naturally occurring chemical salt, where it was left until completely dried out up to 70 days. When dehydration was finished, the body was removed from the natron and washed, oiled, and covered with resin. This resin acted as an adhesive, securing the linen wrappings to the body. Hundreds of yards of linen were required to wrap a single mummy, sometimes beautifully decorated or painted with prayers and spells. Within the wrappings there might be placed protective amulets. At several points, more resin would be added, followed by still more layers of wrapping. It was common for a mask of the person's face to be added, and particularly fine mummies might have extra jewelry or treasures tucked in with them. The extended time required for mummification allowed for preparation of the deceased's tomb to be completed. Tombs of the wealthy would often include elaborate paintings, furniture, statuettes, and treasures, which were intended to travel with them to the afterlife. Once the completed mummy was placed in its tomb, an important ritual called the opening of the mouth was performed. This ritual was intended to awaken the mummy and allow the person who had died to see, hear, eat, and speak again. Following the ritual, the dead person would be able to use and enjoy the offerings in their tomb. The funerary rites were complete, and the dead were left to enjoy their afterlife. Nadat ons nou die video gekyk het, het ons groter begrip vir die voorwerpe wat in die Mummie Museum is. Hier byvoorbeeld het ons die bed waarop hulle die mummie neergelê het, of die lijk van die afgestorwene, om hom te mummifiseer. Hier het ons die instrumente wat hulle gebruik het om die brein uit te haal. Met hierdie hameragtige instrument het hulle dan die gat in die brein gekap, in die skedel gekap, en met hierdie lepel die brein uitgeskep en dit dan gewas. Die ingewande het hulle ook uitgehaal en dit in hierdie flesse geplaas.
En elkeen van die flesse het ook sy eie betekenis. Hier is ook 'n bed waarop die mammie gelê het. En hier is die gesig van 'n mummie van 'n hele paar duisend jaar oud. Na die besoek aan die Mammie Museum is ons na Luxor Tempel. Die Luxor Tempel is baie oud, dis deur Amenhotep die derde begin bou. Hy het geregeer van 1390 tot 1352 voor Christus. Dit is later voltooi deur Tutankhamun, die bekende Tutankhamun met die goue gesigmasker waarvan ons baie weet. En die voltooiing het plaasgevind in 1336 tot 1327 voor Christus. Horemheb 1323 tot 1295 voor Christus het dit ook gewerk aan die voltooiing daarvan. En uiteindelik is die tempel weer uitgebrei deur Ramses II, wat hier 1279 tot 1213 voor Christus regeer het. Luxor Tempel vorm deel van 'n tempelkompleks, dis langs die Nyl, aan die ooste kant van die Nyl. En die Luxor Tempel word verbind met die tempel van Karnak, wat die groter tempel is. Iets interessants, die tempels en die huise van die mense is aan die ooste kant van die Nyl gebou. Hoekom? Want dis waar die son opkom. En die son is as God aanbid. Die son gee lewe. Wanneer hy opkom, is dit 'n teken van lewe. En die son gaan in die weste onder. Symbool dat Ra na die onderwêreld toe gaan. En daarom sal 'n mens die grafte van die koninklikes aan die weste kant van die Nyl vind. Ooste kant die lewendes, weste kant die dooies. Luxor Tempel word met die Karnak Tempel verbind deur middel van hierdie laan, hulle noem dit die Sphinxlaan. Dis 3,2 kilometer lank en belyn met 700 beelde, sandsteenbeelde van Sphinxe. En daar was gewoonlik 'n optog van die Luxor Tempel na Karnak Tempel, maar daaroor sal ek later 'n bietjie meer sê. Die ingang van die Luxor Tempel sien ons hier met sy gedenknaald en 2 standbeelde van Ramses II. Die interessante is, daar was aanvanklik 2 van hierdie gedenknaalde, maar die tweede gedenknaald is afgebreek in die tyd van Napoleon en is verwyder en is op die oomblik in Parys in Frankryk. Hier is nog 'n foto van die vooraansig van die Luxor Tempel, soos wat hy vandag lyk, maar hy het natuurlik nie altyd so gelyk nie. In die Bybelse tyd was dit 'n indrukwekkende tempel. Ek sê nou Bybelse tyd, praat van antieke Egiptiese tyd. Die geboue was baie goed gebou gewees, magnifiek, en is natuurlik geverf met allerlei kleure. Hier is 'n kunstenaarsvoorstelling van die ingang tot die Luxor Tempel, soos dit in sy hoogtyd gelyk het. Vandag, die kleure natuurlik verdwyn, die tempel is vervalle, en dit lyk maar vaal, maar 'n mens moet altyd hierdie kleurryke beeld in gedagte hou, as jy
aan hierdie tempels dink. Selfs die bouvalle van die tempel is vandag nog baie indrukwekkend. En hierdie foto, veral van die menslike figure wat daar staan, help 'n mens om 'n indruk te kry van hoe groot hierdie tempel is. Hier is die reuse standbeeld van Ramses II. Met iemand wat 'n foto neem hieronder, en dit plaas dit ook in perspektief, sodat jy kan sien hoe groot hierdie beelde was. Die Luxor-tempel bestaan uit afdelings. Die tempelhof van Ramses II lei na die kolonnade van Amenhotep III, wat uitloop weer op die sonhof van Amenhotep III en die pilaarsaal met sy 32 pilare. Aan die agterkant van hierdie saal is kleiner vertrekke, wat dan uiteindelik in 'n heiligdom eindig. En hier is 'n tekening van die uitleg van die Luxor-tempel. Het begin hier met die 2 gedenknaalde en die standbeelde van Ramses II, en wanneer jy deur hierdie poort inbeweeg, kom jy in die saal van Ramses II. Daarvandaan beweeg jy na die kolonnade van Amenhotep, die pilaargang van Amenhotep III, die sonhof van Amenhotep III, en uiteindelik eindig dit hier agter in die heiligdom. So lyk die tempelhof van Ramses II nou. En hier is die kolonnade van Amenhotep III. Dit bestaan uit 3 reuse pilare. Die pilare is 16 meter hoog, en hier kry mense ook 'n idee van hulle omvang. Op die pilare het die verskillende farao's natuurlik hulle stories vertel, en dit in die vorm van beelde of prentjieskrif, die hierogliewe, van hulle oorwinnings, van hulle ontmoetings met die gode, en so meer. Weereens net om perspektief te kry, hierdie foto van iemand wat by van die geboue staan. In die tempel kry 'n mens hierdie standbeelde van 'n jong Tutankhamun en van sy vrou Akhesenamun. Nou die 2 was halfbroer en halfsuster, albei kinders van farao Akhenaten en sy vrou Nefertiti. Hulle 2 dogters gehad, wat egter albei dood is voor hulle 'n jaar oud was. Na die dood van Tutankhamun het sy vrou 'n brief geskryf aan Suppiluliumas, die koning van die Hittite, om vir haar 'n man te stuur, sodat sy die koninklike bloedlyn kon voortsit. Die koning van die Hittite het toe vir Sananza, 'n Hittitiese prins, gestuur, maar die is vermoor voordat hy die Egiptiese grens kon oorsteek. Akhesenamun is toe verplig om met Tutankhamun se adviseur, farao Ai, te trou. En kort daarna het sy op geheimsinnige wyse van die toneel verdwyn. Wat 'n tragiese gebeurtenis. Hier sit die toergroep in die sonhof van Amenhotep III. Sien, is oop, son kan lekker daar inskyn, en die son skyn inderdaad ook lekker warm daarin. Die sonhof lei na hierdie pilaarsaal, waar 'n groot klomp pilare gevind word. En vanaf die pilaarsaal het ek teruggekyk en 'n terugblik foto geneem van die saal, die sonsaal en die kolonnade.
Die Luxor tempel eindig in die heiligdom. En daarin vind 'n mens ook allerlei tekeninge en afbeeldinge. Onder andere ook hierdie een, die ank of die Egiptiese simbool van die ewige lewe. Op die mure het 'n mens hierdie relief wat ook elkeen sy storie vertel. 'n Mens sou graag dit wou lees, maar dan moet jy die nodige kennis van die hierogliewe beskik. Iemand wat dit het, kan dit dan vir jou mooi uitlê en lees. Hierdie uitbeeldings en afbeeldings was van die farao's om te spog. In die antieke wêreld was dit net so. Dit was maniere waarop die farao's van hulle groot heldedade kon vertel, of die heldedade nou plaasgevind het of nie, maak nie saak nie. Hulle het gespog. Dit was propaganda. En nou is daar onder andere mense wat sê, maar ons vind nou nêrens in Egipte enige aanduiding dat die Israeliete daar gewoon het en dat Egipte land deur die 10 plaae getref is en dat die Israeliete toe daar uitgetrek het en Farao se leer verdrink het in die see nie. En dis te verstaan, hè, dat 'n mens niks sal vind nie. Want as 'n mens onthou, ons het hier te doen met propaganda. Watter farao, watter koning gaan van sy neerlaag vertel? Hy doen dit nie. Hy verswyg dit. So dis geen wonder dat ons dan geen getuienis vind van Israel se uittog op die mure van Egipte nie. Maar die Here het dit vir ons geopenbaar en laat opteken in sy boek, die Bybel. Aan die einde van ons eerste dag en hierdie besoek aan die tempel van Luxor was die toergroepie maar uitgeput, warm en gereed om die eerste aand te gaan slaap. So het ons dan aan die einde gekom van hierdie eerste been van ons toer in Egipte en volgende keer gaan ons dan voort daarmee. Tot dan, alles van die beste.